met betraande oë en 'n hart vol diepe berou. Moeder, hoor u nie die onweer? Hoor u nie die storms om ons voet? Sien u nie u kind se droefheid? Sien u nie die trane vloei? Maar geen antwoord van haar lippe. Blaas dit saggies op haar graf. Bring die mooiste uit jou blomtuin. Pluk maar al die roosies af. Skenk nou, Vader, die genade. Maak my dapper in die stryd. Waar sy is, is sy gelukkig. Waar sy is, is dit nooit nag.